So greetings to our people. Greetings to our people within the Western Cape. Ons mense in die Weskaap. Maar wees ook gegroet, ons mense, ons members across the country. Wees gegroet in die naam van ons Most High, ons Vader. Mense, ek wil net gou vir julle iets wys. I just came from Knoflokskraal now, no? So you all know Knoflokskraal is where our brown people, our Khoi people, our indigenous Aboriginal people is where they took land, right? So they are there for the last 4 years now, right? We just came from there now. There's no services that that people got. Hulle het nie, daar is nie water vir hulle nie. Daar is nie toilets daar vir hulle nie. Daar is niks daar nie. Daar is nie krag nie. Daar is absolutely niks vir hulle nie. Hulle sê hulle is al daar vir 4 jaar. Hulle kan nie verstaan hoe hulle niks kry van die government af nie. Maar kyk gou hier. Die mense het nou die dag hier kom plak. Hulle vra vir ons, hoe is dit possible? Hier is ons swart broers en susters wat hier kom plak het. Hulle is maklik van die Eastern Cape. Maar kyk daar, hulle het krag. Kyk daar. Hulle het krag. Hulle het toilets. Hulle het alles daar so, man. Kyk daar. Ja, sien julle hoe unfair is dit? Sien julle weer eens hoe unfair is dit towards ons bruin mense? Knoflokskraal aan jou linkerkant. Grabouw waar hulle kon land grab het. Nie eens van die Cape, nie eens van die Kaap nie.